Ek is Johan Hofman van die plaas Vlak Laagte Botawil. Ons boer hier in 'n saaigebied en ons hoofvertakkings is saaiery en dan ons merino stoet waar ons baie trots is. Ons het gevind dat rekordhouding die belangrikste ding in boerdery is. En die maklike manier om rekordhouding te doen is om presisieboerdery te doen. So ons het met die begin met presisieboerdery op ons skape en terselfdertyd op ons mieries. Nou presisieboerdery op skape is 'n baie nuwe woord, baie mense verstaan nie heeltemal wat dit werk nie. Maar dit gaan om die genetiese potensiaal van elke dier tot volle te kan benut. En om dit te kan doen, moet 'n mens volledige rekords hê van daardie dier. So ons doelwit is om altyd om beter en beter oeye te kan teel. Ons selekteer ramme nie om ramme te selekteer nie. Ons selekteer ramme om beter oeye te kan teel, want dit is tog die goed wat vir ons op die ou en die inkomste gee. Die vleis en die wol, hoeveelheid wol en hoeveelheid vleis, maar ook fyn wol met hoeveelheid is die goed wat vir ons geld inbring. En ons ontleed elke ooi volgens rand en sent se inkomste. So dit is vir ons baie belangrik in ons opset dat 'n ooi maksimaal moet kan produseer. In ons boerdery is my seun wat 'n gekwalifiseerde rekenmeester is op die syfers. Hy ontleed al die syfers vir ons. Hy hanteer ook al die ander aspekte van die saaiboerdery. My vrou Marie Louise doen al die rekordhouding, al die data invoer. Sy doen ook al die lammery, die hantering van die lamhokkies en die data daarin te voer. So ons is 'n driemanskap wat hierdie boerdery in al die opsigte bestuur. Omdat ons op baie duur grond boer, rand per hektaar, moet ons die hoogste inkomste per hektaar hê. Nou in 'n veeboerdery die hoogste inkomste per hektaar is skaapboerdery. En van al die skaaprasse wat die maklikste inpas by die mielieboerdery is merino's. En die rede daarvoor is ons kan op Lucerne boer wat ons somerweidings is in die winter op ons mieliereste. Dit gaan oor die gewig van die ooi en die manier waarop die ooi ons praat van gulsige vreters en nie gulsige vreters nie. So ons moet 'n klein medium raam dier het wat die minimum kos eet maar die maksimum uitsit het. En die merino ras was die ene wat vir ons toe gekies het om dit te kan doen. Want hy blaas nie op Lucerne nie, hy vreet nie soveel nie, so ons kan met 'n ligte raam skaap, kan ons 'n groot hoeveelheid wins per hektaar afhaal. So dit gaan alles vir ons oor wins per hektaar. As jy met saaiery deur mekaar is, dan moet jy weet, jy moet wins per hektaar maak, jy het 'n insetkoste, maar jy moet ook nie jou insetkoste so sny dat jou wins per hektaar daal nie. So daar's altyd 'n optimum van insetkoste teenoor wins. Dis dieselfde met skape, daar's insetkoste teenoor wins en ons wil die maksimum wins hê. So die skaapboerdery, alhoewel het 'n moeiliker boerdery as beesboerdery, het die hoogste wins per hektaar in ons gebied. Ons rekordhouding begin op die plaas die dag wanneer die lammetjie gebore word. Daardie dag word die ooi by die lammetjie gesit en elkeen kry 'n elektroniese stel. Ons gebruik ook die RFID stelsel wat ons elektroniese plaadjie plus 'n visuele plaadjie in die oor sit, want dit maak dit net baie makliker vir ons bestuur. So daai dag begin rekordhouding en solank daardie lammetjie of grootskaap op die plaas is met daardie EID en VID. EID staan vir elektroniese identifikasie en VID vir die visuele identifikasie. Bly dit op die rekordstelsel op die rekenaar. So elke aand voer Marie Louise die data in op die rekenaar en van daar af ontleed ons data. Wanneer die lammers gespeen word, gaan hulle 'n prestasietoetsing in. Dit is al die lammers wat gebore word op die plaas. Gaan hulle 'n prestasietoetsing in vir 6 maande. Daarna word hulle geskeer en geweeg en ons stuur die data dan na stamboek toe en dan ook na die woltoetsbureau toe waar die data vir ons dan toets daar. Dan kry ons daarna die blapsyfers wat ons dan ons beoordeling doen, want ons kan nie volgens visuele beoordeling ons stoet vorentoe vat nie. Rekordhouding is absoluut belangrik. So wanneer ons die data terugkry, dan weet ons presies wat is hierdie ram se teelvermoë. Nou wanneer ons 'n ram selekteer vir die stoet, selekteer ons eerstens gaan kyk ons na sy moeder se eienskappe. So as sy moeder se eienskappe hoogs vrugbare is en goeie moeder eienskappe het, dan eers sal ons kyk na die ander eienskappe. Soos ek reeds gesê het, ons wil ons oeye verbeter of ons wil oeye teel vir die land wat beter en vrugbare en beter moeders is wat hoogs produserend is. So ons kyk baie sterk na die moeder eienskappe eers en dan kyk ons na die res van die eienskappe. En dan evalueer ons. So stamboek se bydrae is vir ons ontsettend belangrik. Want dis waar ons data kry, dis waar ons data geëvalueer word en wat ons help. En ons gebruik dan ook stamboekse genetikuste om vir ons te help om besluite te neem oor ons stoet, oor watter genetika om te gebruik en watter nie om te gebruik nie.